Baie welkom by Vroue uit die Bybel. Hierdie is 'n reeks van plusminus 75% vroue in die Bybel wat selde of nooit van gepraat word of wat die oor nog nie gehoor het nie, wat ook in boekvorm gekry kan word, spesiaal vir vrouebyeenkomste. Ek wil tog vra dat u moet subscribe, dit sal baie help om ander vroue te bereik. Dit help ook dat u nie een van hierdie reekse misloop nie. Die teks van oordeenking is Lea, die onbeminde vrou. Skriflesing Genesis 29 vers 21. En Lea het dowwe oë gehad, maar Rachel was skoon van gestalte en mooi van aansien. Haar naam beteken moeg, afgemat of lewensmoeg. Dit kan dalk wees hoekom sy beskryf is met dowwe oë in die Bybel. Miskien was sy afgemat weens een of ander siekte wat sy onderlede gehad het. Dit kan ook wees dat haar oë dalk baie swak was of ligsensitief, of dalk het sy moontlik een of ander defek gehad, soos skeelheid. Rachel en Lea was susters en deel van 'n skaapherderfamilie. Toe Laban aangebied het om Jakob in diens te neem en hom gevra het om sy lone te noem, het Jakob sonder aarzeling aangebied om sy oom vir 7 jaar te dien, vir die voorreg om met die jongste dogter te trou. Maar nadat die 7 jaar van harde werk voltooi is, het Laban vir Rachel vervang met Lea. Albei dogters is getroud met Jakob, die seun van hul oom Isak. Maar ongelukkig was een suster die geliefde, terwyl die ander geïgnoreer was. Sommige vermoed dat Lea 'n slagoffer van haar pa se bedrog was, net omdat hy van Jakob se harde werk misbruik wil maak vir nog 7 jaar se diens. Ander meen weer dat sy miskien 'n baie swak selfbeeld gehad het en gedink het dat sy nooit 'n man sou kry, of kon dit wees dat sy ook moontlik in hierdie tyd verlief geraak het op Jakob. Dit is moeilik om te dink wat Lea daardie bruilofsnag moes deurmaak, indien dit teen haar sin sou wees, of was sy dalk so jaloers op haar pragtige kleinsuster dat sy nie gedink het aan die moontlike gevolge van haar keuse nie. Lea se lewe, soos die van baie vroue se sedert Eva, weerspieël 'n ongelukkigheid as gevolg van die sondeval. God het dit so bepaal dat die vrou se begeerte na haar man sal wees, volgens Genesis 3 vers 16. En dit was ook Lea se begeerte dat Jakob haar sou lief hê, soos wat hy Rachel lief gehad het. Op soek na liefde, goedkeuring en aanvaarding van Jakob, was sy voortdurend teleurgesteld totdat sy haar fokus verander het en op God vertrou het om hierdie leemtes te vul. Ons sien dit in die name wat sy haar seuns genoem het met die eerste geboorte. Sy het haar seun gebaar en hom Reuben genoem, wat beteken kyk 'n seun. En het Lea vir haarself gesê, gewis, die Here het my ellende aangesien, want nou sal my man my lief hê, volgens Genesis 29 vers 32. Maar Jakob het nie. Wanneer 'n tweede seun gebore is, noem sy hom Simeon, wat beteken verhoor of aangehoor, nog steeds hoopvol op Jakob se liefde en aanvaarding. Gewis, die Here het gehoor dat ek nie die geliefde is en my hierdie een gegee, volgens Genesis 29 vers 33. Maar ten spyte van Lea se geskenk van kinders aan haar man, het sy steeds verwerping van hom ervaar. Met die daardie seun glo sy dat haar man eintlik geheg aan haar sal word en noem hom Levi, wat beteken innig, geheg, verkleef. Maar steeds is sy teleurgesteld volgens Genesis 29 vers 34. Met die geboorte van haar vierde seun het Lea se fokus egter weggedraai van haar man. En het sy begin om met die Here te praat. Ons sien dit in die naam wat sy haar vierde seun gee, loof of prys. Die keer sal ek die Here loof, daarom het sy hom Juda genoem, volgens Genesis 29 vers 35. Daar is 'n duidelike bewys dat sy met hierdie houding volgehou het, nadat Jakob twee seuns gehad het vir Rachel by haar slavin Bilha, het Lea nog steeds in kompetisie met Rachel daarop aangedring dat hy kinders vir haar deur haar slavin Silpa moes voortbring. Die twee seuns van Silpa wat gebore is met die name van God wat beteken gelukkig of voorspoed, en Asser wat beteken gelukkig of tevrede, volgens Genesis 30 vers 10, het aan haar geluk en tevredenheid verskaf. Daarna het sy nog twee seuns by Jakob verkry en hulle genoem Isaskar, wat beteken beloning of vergoeding. God het my loon gegee omdat ek my slavin aan my man gegee het, volgens Genesis 30 vers 18. En Sibilon het beteken verhoog of prys. God het my 'n mooi geskenk gegee. Ten einde het Lea 'n dogter gebaar, Dina, wat oordeel, geregtigheid of regspraak beteken. Miskien na dit alles het haar kinders die liefde aan haar verskaf wat haar man nooit vir haar kon gee nie. Wat kan ons van Lea leer? Dit was nie presies die gelukkigste manier vir Lea om haar getroude lewe met bedrog te begin nie, maar ons vermoed dat sy vir Jakob liefgehad het van die begin af en daarna verlang het om sy liefde vir haar te wen, of sy gewillig of onwillig deel was van haar pa se bedrog, weet ons nie. Maar dit het steeds nie bevrediging gebring nie. Ons leer uit haar lewe dat dit 'n gevaarlike besigheid is om iemand te probeer bedrieg in 'n huwelik in. Sommige vroue probeer om met seks of die geboorte van 'n baba 'n man in 'n huwelik te lok. Aan die ander kant is daar ook sommige mans wat vroue bedrieg deur hul vroomheid, en na die wittebrood verby is, begin sy ware klere deurskemer en ontdek sy dat sy met 'n monster getroud is. Die gevolge van misleiding is gewoonlik pynend en ontstellend. Daar is geen bewyse dat Jakob haar liefgehad het nie, maar wat fascinerend was, is dat Jakob tog haar eienskappe erken het op die einde, miskien eers na Rachel se dood. Ironies genoeg was dit Lea wat in die familiegraf in Kanaan saam met Abraham, Sara, Isak en Rebekka begrawe is, en met Jakob se afsterwe het hy nie gevra om langs sy geliefde Rachel naby Bethlehem begrawe te word nie, maar dat hy teruggeneem moes word na Kanaan en daar begrawe moes word saam met die ongeliefde Lea, volgens Genesis 49 vers 31. Wat is Lea se voorbeeld vir ons vandag? Lea het geleer om sekere persoonlike aantreklikheid te leef, maar haar karakter en haar verhouding met God het daardeur ontwikkel. Lea het geleer om haar verdriet voor God uit te giet. Sy wou soos enige ander vrou gehad het dat haar man haar moes lief hê, maar in die plek daarvan het sy kinders verkry wat daardie leeplek in haar hart kom vul het. Alhoewel die Here nie Jakob se hart teenoor haar verander het nie, het sy haar liefde gevind by God self, en die proses het sy geleer om haar troos by die Here te soek. Op die ou end het Lea God se liefde ervaar en ook die betekenis van geregtigheid. Haar 7 biologiese kinders en haar 2 surrogaatkinders het haar omring met 'n liefde, en sy kon die liefde van 'n familie ervaar wat nie omgegee het dat sy die suster met die dowwe oë was nie. Lea se lewe herinner ons dat mense gewoonlik beïndruk word deur die voorkoms, dit wat voor oë is. Soms blyk dit dat God alleen omgee wat in die hart is, maar die ou gesegde is so waar: skoonheid vergaan, maar deeg bly staan. Dit is eers na 'n lang tyd Wanneer ons die persoon beter leer ken het, dat jy die mooi begin raak sien wat die Here al lankal in daardie persoon raak gesien het. Maar van Lea het ons geleer om ons fokus op God te hou. Hy is die enigste standvastigheid in ons bestaan en sy liefde is tot in ewigheid, sonder oordeel en onvoorwaardelikheid. Ons leer ook in Lea se ervaring dat God elkeen van ons op verskillende maniere seën. Ons moet soos Lea leer om die Here te loof vir die gawes wat hy aan ons gegee het, eerder as om te treur oor dit wat ons nie het nie. Sy het verkies om saam met haar trane en teleurstellings na God te draai, eerder as om jaloers of met 'n woede-uitbarsting dit op ander moes uithaal. Die lewe is ver van volmaak en ons sien in die lewe van Lea dat geen mens se lewe perfek is nie. Tog laat die Here omstandighede in ons lewens toe sodat ons die beste kan maak met dit wat tot ons beskikking is. En dit is in daardie oomblikke waarin ons werklik geseënd is en geestelik groei tot volwassenheid. Amen.